Ek vertrou op die Here. Welkom. Dit is so goed om jou te sien. Ek is Abraham en hier is my seun Isak. Abraham het sy seun Isak baie liefgehad. Isak was God se spesiale geskenk, die kind wat God beloof het. Eendag het God Abraham gevra om hom op 'n baie spesiale manier te vertrou. God het gesê: "Abraham, neem Isak saam op 'n reis met my." Abraham het nie alles verstaan nie, maar hy het God vertrou. So het Abraham en Isak saamgestap met alles wat hulle vir die reis nodig gehad het. Isak het gevra: "Pappa, waar is die offer?" Abraham het sag geantwoord: "God sal voorsien." Toe hulle by die plek kom wat God gewys het, was Abraham gereed om gehoorsaam te wees. Maar God het hom gestop en gesê: "Abraham, moenie bang wees nie. Ek sien dat jy my vertrou." Toe wys God vir hulle 'n ram in die bos. God het voorsien wat nodig was. Isak was veilig en Abraham was baie dankbaar. God het voorsien. God is getrou. God het Abraham iets belangriks geleer, dat hy getrou is en altyd vir sy kinders sorg. Hierdie storie herinner ons dat ons God kan vertrou, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie, want God is liefdevol, God is goed en God voorsien altyd. Amen. Like and subscribe.